Welkom by ons video oor die rol van aankoopbestuurders in die besigheid tot besigheidmark. Ons sal ondersoek hoe hierdie professionele persone noodsaaklik is in die verkryging van noodsaaklike goedere en dienste wat koste-effektiewe en betroubare aankoopbesluite vir maatskappye verseker. Aankoopbestuurders is kundiges in die verkryging van goedere en dienste met die fokus op kostevermindering en mededingende voordeel. Hulle prioritiseer ekonomiese faktore soos totale koste, kwaliteit en betroubaarheid bo emosionele faktore wat optimale aankoopbesluite verseker. Die besluitnemingsproses behels 'n koopsentrum, insluitend gebruikers, beïnvloeders, kopers, besluitnemers en poortwagters. Elkeen speel 'n belangrike rol van produksiewerkers tot topbestuur om ingeligte en strategiese aankoopbesluite te verseker. Verkoopverteenwoordigers moet sleutelkontakte binne die aankoopsentrum identifiseer om relevante inligting te verskaf. Dit vergemaklik die aankoopproses, veral in maatskappye met gesentraliseerde aankope, verbeter koördinering en benut grootmaat aankope vir beter onderhandelingsvoorwaardes. Ten slotte, aankoopbestuurders is 'n integrale deel van die P2B-mark. Hul fokus op omvattende kosteoorwegings en belanghebber betrokkenheid verseker doeltreffende verkryging, die handhawing van operasionele effektiwiteit en mededingende voordeel. Dankie vir die kyk.